Hallo my liewe mens. Ben en Francis. Saam met jou by die Brambos. Ek sit hier op 'n viltsplaas. Ek sit so agter 'n boom weggekruip en ek het 'n baie pragtige kamera wat ek probeer mooi foto's neem van voeltjies en daar loop twee bokkies by die karavaan verby. En ek ervaar die vrede wat net Christus kan bied. Die totale vrede. Dis doodstil, jy hoor net voeltjies. Ek blaai deur die woord van God en ek kom op 'n vers af wat ons almal so goed ken. Genesis 25:34. En Jakob gee vir Esau brood en 'n baksel lensies. En hy het geëet en hy het opgestaan en hy het weggegaan. En dan die verskriklike paar woorde in die laaste sin. So het hy sy eersgebore reg verkoop, verraai, weggegee. En ek dink aan Christene vandag wat presies dieselfde doen. Ons is duur gekoop deur Jesus bloed. Hy het die volle prys betaal. Hy sê so duidelik in sy woord, hy sê, ek wil jou God wees. Wil jy my kind wees? Net soos Esau sê ons nee dankie. Vat my eersgebore reg. Ons sê, vat my geboortereg om aan Jesus Christus te behoort. Die lewe is vol en die lewe is lekker. En ek sien soveel kinders, wedergebore kinders van God, wat agter die wêreld aan hardloop. Die woord sê, Esau het opgestaan en weggegaan en so het hy sy eersgebore reg weggegee. Is ek en jy nie vandag besig om dieselfde te doen nie? Duisende jare later herinner hierdie storie my aan die kerk van vandag, die Christene van vandag. Ons doen die malste goed. 'n Baie, baie slim man staan op en hy sê, maar hy wil meer as een vrou hê. En hy probeer die woord van God verdraai om dit te laat reg klink. Hy is besig om sy geboortereg as kind van God die Vader Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees te verraai, te weg te gee. Ek weet nie vir wat nie, want is dit geld, is dit roem, is dit afshow, is dit malligheid? Hy verkragt die woord, hy verdraai die woord van God, omdat hy in sonde wil leef. Twee mense steel miljoene rande en in plaas van om in die tronk te wees, word hulle verhoog deur die sosiale media en die Christene hang aan hulle lippe. Duisende kommentaar elke dag. In plaas van om te sê, weet jy wat, ek wil my distansieer van mense wat buite die wil van God lewe. My liewe mens, en so kan ek opnoem en opnoem en opnoem. Die woord van God is duidelik, hy sê, bekeer jou, laat jou doop. Volg Jesus, word gehoorsaam aan die woord, word gevul met die Heilige Gees. Mense wil nie meer werk nie, maar hulle wil baie geld verdien. Mense hardloop agter foefies aan. Nêrens in die woord staan daar's 'n manier om maklik geld te maak nie. As daar 'n manier is om maklik geld te maak, sou almal ryk gewees het en almal sou skelm gewees het. Is jy veronderstel om vinnig baie geld te maak? Jy is veronderstel om in die sweet van jou gesig jou brood te verdien. My liewe mens, ek wens jy kon saam met hier sit in hierdie stilte, hierdie voeltjies se geluide inasem en kyk hoe hulle daar hardloop en jy bevoorreg is om foto's van hulle te neem. Maar ek wil jou vandag vra, stop net vir 'n oomblik waarmee jy besig is. Stop net vir 'n oomblik en sê, Here, wat moet ek doen? Wat doen ek nog verkeerd? Wat kan ek doen om dit te verander? Elke dag 11:02 lui my telefoon en dan sê hy vir my, herinner hy my aan Lukas 11 vers 2. Laat God se wil geskied. Ek bid dit elke dag, vir elke mens, vir jou, vir my, vir die kerk van God, vir die Christene van egte, regte Christene, vir die wat vals is, sodat hulle sal wakker word. Here, laat U wil geskied in hierdie land, in hierdie wêreld. Stel jou horlosie, 11:02 elke dag. Lukas 2 vers 11. Sê onse Vader, maar dan is daar 'n sin wat sê, laat U wil geskied. Die Here seën u, die Here behoed en bewaar u. Here, red ons uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Maak ons so vry soos hierdie voeltjies wat voor my sit. Here, en laat ons vry in Christus U sal dien met alles wat in ons is. In Jesus naam. Amen. My liewe mens, my telefoonnommer is 072 577 1196. Die Here seën u. Ek het nog so 'n week hier in die bos. Ek kan nie wag nie. Dis asemrowend. Ek sien uit om van jou te hoor. Stuur my 'n WhatsApp. Stel jou horlosie. 11:02. Here Jesus, laat U wil geskied. Amen. Baie liefde, Ben en Francis Loubser. Ons is by Jesus is lig in Eastvale Springs. Die presiderende pastoor is Pastoor Roan Maree.